Na verlede naweek se opwindende twee super rugby derbies in Suid-Afrika lek ons die naweek weer die lippe af. In Bloemfontein pak die Stormers en die Cheetahs mekaar. Nou die Cheetahs het die verlede week so lekker verdedig teen die Leeu's nie. Hulle sal bietjie beter wil doen en die Stormers sal vir 'n slag weer 'n 3 wil druk. 1-3 en 2 wedstryde is al bietjie min. Maar baie oë sal ook in Pretoria wees waar die Leeu's wat die mense baie opgewonde maak met hulle spel, die Bulle gaan pak. Die Bulle sal graag weer op die wenpad wil kom nadat hulle verlede week teen die Stormers vasgevall het. Hoor 'n bietjie wat sê ons kenners wie hulle dink gaan wen. Die Leeu's is sterk in die lug en sal oorgehaal wees om hulle seëgetog voort te sit op Loftus. Die Bulle kan eenvoudig nie bekostig om voor hulle oorsee se toer op Latuisveld vas te val nie. Die Bulle het so amper Saterdag op Nieuweland 'n onwaarskynlike seë gewaal. Hulle sal hierdie keer seker maak daarvan. Interessant genoeg het die Leeu's eintlik 'n baie goeie vertoningslys op Loftus in die Karibeker reeks. As hulle dit kan oordra, behoort hulle die wedstryd met baie selfvertroue te kan benader. Daar's ook 'n beter taktiese bewussyn wat beteken hulle baie meer afwisselend sal speel. Daarom dink ek sal hulle wen. Howard Manisi, die Leeu's se een senter, is hierdie jaar 'n man wat ook nogal bietjie beïndruk het op super rugby vlak. Vir die van julle wat 'n bietjie meer van hom wil weet, hoor wat het hy te sê. The difference, you know, between this pristine field that you play on at Ellis Park and the one in GWK Park in Kimberley. Now you don't want to get ankle tap or the grass bones are horrendous, so you don't want to fall on that grass.